In die nuus vanaand, die nuut-ingehuldigde LIR'e in die Vrystaat gaan op dienslewering fokus. En oproepe word gemaak teen die sluiting van die Wilgenhof Manskoshuis op Stellenbosch. Goeienaand, dis die nuus in Afrikaans hier op S3. Dankie dat jy saamkyk. Nou die nuwe LIR in die Vrystaat se uitvoerende raad sê hulle is reg vir die reuse taak om die provinsie se powere dienslewering reg te ruk. Kort na hulle inhuldiging het hulle reeds die moue opgerol en met verrassingsbesoeke aan diensleweringsinstellings begin. Die ink van hulle aantekeninge op hulle eed van getrouheid was nog nie behoorlik droog nie, toe was die nuwe LIR reeds op hulle poste. Hulle eerste onaangekondigde besoek was die Pelonomi Hospitaal in Bloemfontein, waar hulle skokkende toestande aangetref het. Toilette wat nie werk nie, 'n personeeltekort en nie genoeg beddens of komberse vir die siek pasiënte nie. Die nuwe premier het onmiddellike optrede beloof. What I've observed here is an issue of management. You know, sometimes when you deal with people, put yourself in their shoes. How do you survive when you don't have ablution facilities in an area? How do you survive in your own house when you cannot access a simple thing like toilet? So really, it's really embarrassing to us. And I really appreciate the team that is here, and we are here as treasury also is here, MEC for Public Works, so that by tomorrow something must be done here. Langlys verwagtinge van die nuwe Vrystaatse regering. We want them to change things. Things mustn't be the same like how they were. They must help us with that. Sometimes we sit with a lot of refuse in our yards. Sometimes there's no water and load shedding also. And I'm a sick person sometimes. I can't wash with cold water. You see, my dear. And I must eat every time on time. Because I'm sugar diabetes. Die LIR vir openbare werke en infrastruktuur, die Bolelo Mansi, is die enigste lid van die uitvoerende raad wat haar portefeulje behou het. Is around issues of ensuring that we assist municipalities. Remember, Public Works and Infrastructure is the department that is responsible for payment of utilities, including water and rates and electricity, to ensure that we really do as we are supposed to do, because part of the challenges that municipalities have today are informed by our inability to pay them. So we were on the rollout for that particular program, but over and above, maintenance of government buildings. Premier Letsoa Matai sê die verbetering van gesondheidsdienste in die provinsie sal een van haar prioriteite wees, aangesien dit almal raak. Nou, die Gautengse premier Panyaza Lesufi sou vroeër vanmiddag in Sandton die name aankondig van die provinsiale uitvoerende raad, en dit is egter op kort kennisgewing gekanselleer. Die ANC het aangekondig dat Al Jamaa ook by die regering van Nasionale Eenheid aangesluit het. Die 10 partye wat die verklaring van voorneme onderteken het, is die ANC, DA, PA, IFP, KUT, Vryheidsfront Plus, IDM, Rise Mzansi, die PAC en nou ook Al Jamaa. Die ANC sê die 10 partye verteenwoordig meer as 70% van die stemme wat uitgebring is. Partye wat deel van die RNE wil wees, is aan klausule 24 van die verklaring van voorneme onderhewig. Volgens die klausule berus die finale besluit van aansluiting by die huidige RNE partye. Die verslag wat aanbeveel dat die Wilgenhof Manskoshuis moet sluit, sal môre op 'n raadsvergadering van die Universiteit Stellenbosch bespreek word. Dis opgestel in opdrag van die universiteit na mediaberigte vroeër verjaar oor beweerde skokkende ontgroeningspraktyke by die koshuis. Intussen vra die Wilgenhof Alumni Vereniging 'n deeglike en regverdige ondersoek voordat die universiteit oor die koshuis se toekoms besluit. Die vereniging meen die verslag was gebrekkig en ontken ten sterkste beweringe van rasisme wat in die dokument gemaak word. Die vereniging sê die verslag en sy aanbevelings is nie gegrond op feite nie. Die posisie van die Alumni Vereniging is dat die verslag bevat ernstige gebreke. Die verslag het volgens ons sensasionele beriggewing as feitelik aanvaar. En daar is eenvoudig nie die bewyse vir die gevolgtrekkings en baie verrykende aanbevelings wat uit die verslag uit voortspruit nie. So ons posisie is dat die universiteit kan nie 'n goeie besluit neem met 'n slegte verslag voor hulle nie.
Die vereniging vra dat belanghebbendes tyd gegeen word om ook voorleggings te doen oor die saak. Die raad wat maandag oor hierdie saak moet besin, dat hulle die besluit rondom die toemaak van Wilgenhof uitstel, en dat hulle hulle self die geleentheid gee om verdere submissies in te win, dat hulle die feite rondom die kosse, maar ook die impak van die aanbevelings beter kan verstaan en op die ouen dat hulle met al die feite tot 'n ingeligte besluit kan kom. Die rektor het opdrag gegee vir die verslag na omstrede gebeure in twee kamers in die koshuis en is aanvaar deur sy kantoor. Die universiteit sê die samestelling van 'n paneel om die verslag op te stel dui op sy pogings om alle studente en personeellede se waardigheid te verseker. Koben August, SAK News, Stellenbosch. Die vereniging van staatsamptenare het die dienste van mobiele klinieke in Umlazi buite Durban en omliggende nedersettings reeds vir 'n week al opgeskort weens misdaad. Gesondheidswerkers in die gebied, asook in Umbombolo en KwaMakuta, is al verskeie kere beroof. In die jongste voorval is 'n werker ontvoer, na 'n begraafplaas geneem en gedwing om geld aan die rowers oor te betaal. Umlazi is 'n misdaadbrandpunt in KwaZulu-Natal waar staatsvoertuie gereeld gekaap of gesteel word. Die vereniging sê hy is nie net bekommerd oor pasiënte wat nie nou mediese dienste kan ontvang nie, maar ook oor die veiligheid van personeel. We need of all of us as communities to protect these public servants because the service that they are providing is critical. The majority of them they don't have medical aid. So some of them were expected to get their medications in the past 2 weeks. Now they need to visit the hospital, which means you're now increasing the workload in the hospital. Welkom terug. Indië se vroue kriketspan het skoonskip gemaak in die eendag reeks van 3 wedstryde teen Suid-Afrika, danksy 'n 7-paaltjie oorwinning in die 3de wedstryd in Bengaluru. Die Proteas het eerste gekolf en kon net 'n totaal van 215 vir 8 in 50 balbeurte op die tellbord plaas. Nou die tuisspan het dit verbeter met 220 vir 4 in die 41ste balbeurt. Afghanistan het 'n opskudding veroorsaak in die T20 cricket wêreldbeker deur die verdedigende kampioen Australië in Kingstown in St. Vincent met 21 lopies te klop. Slegs 'n sege sou verhoed dat Afghanistan sy tasse moes pak. Australië was onoorwonne in die toernooi voor die Super 8 wedstryd en Afghanistan kon hom nog nie klop in enige vorm van die sport nie. En in nog 'n T20 cricket wêreldbeker kragmeting in Bridgetown in Barbados het Engeland die VSA uitgehaal vir 115 nadat hy hom ingestuur het om te kolf. Engeland het pas begin kolf en het 6 sonder verlies na 2 beurte. In Monaco pak Suid-Afrika se mans sewes rugbyspan binne minute vir Brittanje in sy laaste kans om te kwalifiseer vir die Olimpiese Spele. Die Blitsbokke het Uganda in die kwart eindronde met 26-0 geklop en vir Kanada in die halfeind met 28-0. Die vroue Blitsbokke het reeds gekwalifiseer vir die spele wat volgende maand in Parys begin. Nou die Amerikaanse vierde gekeerde Jessica Pegula is die nuwe Berlyn Ope tenniskampioen. Pegula het Anna Kalinskaya in 'n klipharde eindstryd met 6-7, 6-4 en 7-6 geklop. Die eerste gekeerde Italianer Jannik Sinner is as Halle kampioen in Duitsland gekroon. Hy het die Pool Hubert Hurkacz met 7-6 en 7-6 verslaan. En by die Queen's Club in Londen was nog 'n Amerikaner, Tommy Paul, ook aan die wenkant. Paul het die Italianer Lorenzo Musetti met 6-1 en 7-6 in die eindstryd van die Cinch Kampioenskapstoernooi getroof. Dankie dat jy saamgekyk het na vanaand se nuus in Afrikaans. Die span het môre aand weer vir jou 'n bulletin op S3 en is dan om 8:30. Bly ingeskakel. Net na ons weervoorspelling kan jy kyk na die ysbere in Frozen Planet. Mooi aand verder. Totsiens.